Hedendaagse viertrekvoertuie is onlangs ingespan op die roete wat 175 jaar gelede deur Piet Retief en ander trekkers se kakebeen ossewaens uitgetrap is. Ondanks die luksheid van 'n viertrek Hilux, 'n logistieke span wat vooruitry om kamp op te slaan, geen diere wat saamtrek nie en relatiewe harmonie onder die trekkers, sou die moderne trekkers gou besef dat die groot trek was nie vir sissies nie. Hierdie gaan awesome wees, Andre. Andre, hou vas, hou vas. Goeie werk. Ja. Lekker tye was daar egter ook. En dis die gesellige kuiers om die kampvuur, heerlike kos, die klank van kinderstemme wat vrolik opklink. En 'n bietjie skoffel op die maat van boeremusiek wat vir ewig onthou sal word. En ja, om 175 jaar later weer die gelofte aan te hoor. Hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde om 'n gelofte aan hom te doen, dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n Sabbat sal deurbring, en dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte van die eer van sy naam sal verheerlik word deur die roem aan hom te gee. En in dankbaarheid terug te kan kyk op dit wat Piet Retief en sy trekkers vermag het.